Ek is by die Sammy Marks Museum en dit is regtig iets besonders om te besoek. Saam met my is Rihanna van Wyk, sy is een van die toergidse en sy gaan ons bietjie meer vertel van hierdie huis. Rihanna, hoe groot is hierdie huis? Meer as 40 vertrekke. En sekerlik een van die mees unieke museums in ons land, omdat ons 'n volledige versameling hier het. Alles in hierdie huis het aan die Marks familie behoort. Die meubels, die silverware, die porseleinware, wat absoluut raar is. So die binnenkant van hierdie huis is nog net soos het gewees het toe die gesin in 1886 hier begin woon het. Maar dit is ook interessant, dit is so in sy testament vervat. In sy testament, gelukkig het Sammy die klousule gehad, dat vir 3 geslagte na sy dood niks uit hierdie huis uit verwyder of verkoop mag word nie. Ons is nou in die 4de geslag na Sammy se dood, maar gelukkig het die museummense die huis gekoop intussen. Deel van die ooreenkoms was dat hulle Sammy se testament sal eerbiedig en niks sal verwyder of verkoop by die huis nie. Dit is nogal 'n snaakse klousule om in jou testament te sit. Ja, maar gelukkig het hy daardie klousule gehad, anders was hierdie skatte verlore, dink ek, as hy dit nie spesifiek genoem het in sy testament. Nou, van die 40 vertrekke, watter vertrekke staan vir jou uit? Al die vertrekke is moeilik om te kies. 'N mens herleef daardie era van die Victoriaanse era van styl en grasie. Dit voel 'n mens aan in hierdie huis, as 'n mens deur die huis stap. Nou ja, kom ons gaan kyk bietjie na al hierdie vertrekke. Ek wys jou graag hierdie pragtige plek. Onthou Estie, toe die gesin hier gewoon het, was daar nie so iets soos televisie in ons land nie. So musiek maak was een van die hoof vorms van vermaak in hierdie huis. In die Victoriaanse era moes al die dogtertjies natuurlik klavierles neem. Dit was deel van skool gaan vir 'n dogtertjie in daai tyd. So een van Sammy se dogters het pragtig klavier en viool gespeel. Die ander een het daardie Portugese gitaartjie bespeel. Musiek maak was 'n groot bron van vermaak in hierdie huis. Rihanna, dis 'n baie lang gang hierdie. Wat wag nog vir ons aan die ander kant? Op einde van die gang gaan ons die kombuis kry, die groot kombuis waar al daai 5 gang etes voorberei is en ook die klaskamer met die etensgong wat in die gang staan. 'N halfuur voor die hoofete het die butler die gong geslaan. Dit was die teken vir almal om in die huis in te kom en iets formeels aan te trek vir ete. Dis nou die eetkamer. Sammy en Bertha was vreeslik lief om mense te onthaal. Hulle het op groot skaal onthaal. Hulle sê daar was soms dae wat hulle, as die weder toegelaat het, 'n aansitete vir 40 mense in die tuin aangebied het. Wanneer hulle binnenshuis geëet het, was hier nooit minder as 24 mense om hierdie tafel. Etes was baie formeel. So die dames moes daai groot rokke met die baie onderrokke aantrek, die mans hulle gestyfde boortjies en strikdassies, altyd 'n 5-gang ete aangebied, alhoewel dit nou nie baie streng kosher etes was nie, maar hulle het dit vreeslik geniet om op groot skaal te onthaal. Dit was altyd beskou as 'n baie groot kompliment om na Swartkoppies Hall uitgenooi te word vir ete. Dis 'n Royal Blue eetservies op die tafel. Dis golden porselein van Engeland. En ons het nog heel wat stukke in die porseleinkamer. Want Bertha het altyd op groot maat aangekoop ook. So ons is nou in die speel- en klaskamer. Seentjies het hier skool gegaan tot op 8 jaar. Dan is hulle na privaat skole in Engeland toegestuur. Die seentjies het net hulle junior primêre fase hier gedoen. Met 'n Australiese gouvernante. Hulle is op 8 jaar na privaat skole in Engeland gestuur. Dogtertjies het hulle, soos hulle dit genoem het, hulle homeschooling hier gedoen tot op 12. Dan is die dogters ook Engeland toe gaan na privaat skole daar. Die poppies wat hier is, die porseleinpoppe, meeste van hulle is meer as 100 jaar oud. En dan die old rocking horse, soos hulle dit genoem het, was 'n baie groot gunsteling onder die kinders ook gewees. Dit is een van daardie legendariese stuif teddybeers. Ons het 'n antieke handelaar van Londen 'n ruk gelede hier gehad en hy sê hulle is uiters gesog, gaan vir groot bedrae op die antieke veilings in Engeland. 'N huisreël was dat net die butler, meneer McLaren, toegelaat is om die gong te slaan, wat hy met oorgawe gedoen het 'n halfuur voor die hoofete. Die eerste gang was dan die teken vir almal om in die huis in te kom en formeel aan te trek vir ete.
Een half uur later is die tweede gang geslaan, sachter, want dan was allemaal al reeds in die huis. En dan was die tweede gang dan die teken, wanneer hulle gaste gehad het, vir die volwassenes om eetkamer te gaan, kinders naar die kombuis toe waar hulle dan hulle eetes gehad het. Joe, ek is seker ek sou hoor. Ek glo almal onthou op in wanneer die gang geslaan het, was het waarskynlik dat mense op die kroukiebaan sou wees of in die swembad sou wees of op die tennisbaan. En ek glo hy het met soveel oorgawe geslaan dat almal dit kon hoor. En behalwe vir die gong was daar ook 'n baie luukse klokstelsel gewees. Hoe het hy gewerk? Hierdie klokstelsel was iets heel besonders. Toe die familie hier gewoon het, het elke kamer een nommer gehad. Elke kamer het een klokkie gehad wat jy kon lui. En as jy nou, soos hulle gesê het, room service benodig het, moes jy nou net die klokkie in jou kamer gedruk het, en dan het daar die klok begin lui, en dan het jou kamer se liggie gebrand en die nommer het verskyn. So as die diensmeisie hier kom, moes sy net gekyk het in watter venstertjie brand die liggie, waar wys die nommer, dan weet sy na watter kamer toe om te gaan. Die ander klok wat soos 'n ou skoolklok lyk, dit was nou weer die voordeurklokkie, sodat die butler kon hoor as iemand by die voordeur is. Nou ja, ons is in die biljartkamer, is nogal 'n luukse kamer hierdie. Hier het die gesin ure se pret en plesier gehad. Normaalweg in die Victoriaanse tyd was dames nie baie welkom in die biljartkamer nie, maar nie in hierdie huis nie. Hier het die dames ewe entousiasties saam met die mans biljart gespeel. Altyd 'n vrolike atmosfeer hier. Iemand wat klavier gespeel het, die butler wat drankies bedien het. Banke is hoog sodat die spel op die tafel dopgehou kon word. Sy mees vrou Bertha was self baie goed met die spel. Hulle sê nogal Bertha played a good game of pool. Sammy's game was a bit shaky. Die arme man het teker te hard gewerk, hy het nie soveel oefentyd soos Bertha gehad. Maar ek glo hy het baie tyd hier in die studeerkamer deurgebring. Onthou, Sammy het nooit skool gegaan nie, so hy het homself geleer Engels lees en skryf. Hy kon 5 tale praat, maar die lees en die skryf van Engels het maar stadig gegaan. Dit het hom frustreer en daaroor het hy 'n baie bekwame sekretaris George Falk aangestel. Die boeke teen die agterste rak was Sammy se boeke. Meestal het dit gegaan met oorhandel, nywerheid, ekonomie, politiek. En die ander boeke was nou weer sy vrou Bertha se boeke. Bertha het 'n goeie onderwys gehad in Engeland. Sy het in 'n redelike welaf Anglo-Joodse huis groot geword en was baie lief vir lees. Rihanna, ek het hierdie toer vreeslik baie geniet. Hoekom sal jy sê moet mense 'n draai hier kom maak? Omdat dit so 'n pragtige woning is, omdat hy nog binnenkant is soos wat hy was in 1886, omdat ons 'n volledige versameling hier het, omdat 'n mens hier die era van grasie en swier herleef in hierdie huis, en omdat dit Sammy Marks se huis was. En omdat hy spook is. O ja, ons het 'n inwonende spook hier, maar hy is glo 'n vriendelike spook. 'N Skotse spook met die naam John Murray. En ek hoor mense kan in die aand ook kom as jy regtig wil. Ons het spooktoer in die aand, iets heel besonders. En dit is regtig in die aand 'n belewenis om in hierdie huis te wees en die atmosfeer aan te voel. Dis dalk in die aande 'n bietjie meer spookagtig, want hy is blykbaar 'n vriendelike spook, dis al wat ons onthou. Dit was dan Rihanna van Wyk, 'n toergids van die Sammy Marks huis wat so gesels het. Dankie Rihanna. Dit was 'n plesier om jou hier te hê, Estie. Dit was lekker om vir jou ons mooi museum te wys. Dankie, ek het so 'n bietjie rillings gevoel, maar dit was steeds lekker. Manta wys 'n vriendelike spook.